Goeiedag, dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za. En indien jy ons financieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, baie welkom by ons oordenkings vandag. Dankie dat jy weer eens ingeskakel het. Ons is besig om hierdie week te praat oor hoe kan ek die stem van God herken in my lewe en wat's nodig? En ons het al gepraat oor jy moet jou gedagtes laat vernuwe deur die Here en hy wil in jou gedagtes kom en daar verandering bring. En ons moet in 'n nouer verhouding met hom leef. Nou vandag wil ek vir jou gedeelte lees in Johannes 8 vers 43. Kom ons lees dit saam. Waarom begryp julle nie wat ek sê nie? Omdat julle my boodskap nie kan verstaan nie. Is jy dalk vandag op 'n plek in jou lewe waar dit vir jou voel dis moeilik om die stem van die Here te hoor? Jy ondervind dalk tans in jou lewe dis moeilik. Ek hoor nie die stem van die Here so gereeld as wat ek het al gehoor het nie of dis vir my moeilik om te onderskei watter stem is die stem van die Here want daar's soveel stemme in ons lewens. Vandag wil ek jou uitnooi om terug te gaan na die laaste keer waar jy die stem van die Here gehoor het en gaan kyk wat het die Here jou gevra en waaroor het die Here met jou gepraat en gaan doen dit, gaan begin daarso. En jy gaan dalk agterkom waarom jy tans nie die stem van die Here dalk so duidelik hoor nie of waarom jy tans dalk nie die boodskap van die Here verstaan nie. Ons moet gaan onderskei, ons moet teruggaan en ons moet gaan kyk. En mag jy in hierdie week, mag jy in vandag iets beleef van ek verstaan weer die boodskap van die Here. Ek verstaan weer, ek hoor weer sy stem en ek beleef hoe die Here met my praat. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U met ons praat en partymal beleef ons U boodskappe as moeilik. Ons verstaan dit nie, ons begryp dit nie. Daar's dalk goed wat ons verhinder om dit te verstaan of te begryp, maar Here, dankie dat U ons help. En dankie dat U ons kom wys waar lê die dislokheid, waar lê die probleem. En dankie dat U ons help om dit reg te stel, Here, sodat ons U boodskappe kan hoor en kan verstaan en kan toepas. Ons wil U stem hoor, Here. Kom praat met ons in Jesus naam. Amen. Baie dankie. Mag jy 'n wonderlike dag verder beleef. Sien hoor. Totsiens.